Goeiedag, liewe broers en liewe susters. Besef jy wonderlike voorreg het jy as kind van God, dat God jou die opdrag gegee het om uit te gaan na alle tale, volke en nasies, om disippels te maak, om ongeredde mense die waarheid te vertel, sodat hulle nie meer hel toe sal gaan nie, maar hemel toe sal gaan. Ek en jy het die voorreg om in 'n Christelike land te woon waar godsdienstvryheid is, met kerke in elke dorp en letterlik miljoene wat hulle self Christene noem. Maar ongelukkig is die feit dat baie kerke groot getalle lidmate op hulle registers het, terwyl 'n klein groepie van hulle wat werklik vir Jesus as persoonlike saligmaker en verlosser al aangeneem het. Nog minder wat werklik vir hom lewe. Want die meeste kerkmense is selftevrede. Hulle begin dink dat hulle maar net gereedelik kerk toe gaan, nagmaal gebruik, bydaes doen, sal hulle eendag hemel toe gaan. Dit meen hulle beoefen godsdiens. Hulle dink dit is genoeg om hemel toe te gaan. Hulle het geen verhouding met God nie, geen drang om vir hom te lewe nie. Hierdie mas is goeie mense. Hulle moet bereik word, broers en susters. Hulle moet die waarheid kry, want baie sit in tradisionele kerke met tradisionele godsdiens. Hierdie mas is goeie mense sonder Christus, en nog meer groter massas wat hulle glad nie meer aan Christus steur nie, moet bereik word deur die evangelie van Christus. En gou ook, want alles dui op sy wederkoms. Maar dit lyk asof die kerk met sy georganiseerde godsdiens en sy taak om hulle te bereik gefaal het. Daar is so min kerke wat nog programme het om disippels op te lei om sielewenners te word. Nog minder kerke wat Sondag oop is, aande vir die evangeliedienste. Nog minder kerke wat Woensdaande oop is. Wie gaan hierdie mense bereik? Wie gaan hulle van Jesus vertel, as ek en jy dit nie doen nie? Dominee? Pastoor? Priester? Ons gaan eendag skuldig staan voor God, as ons nie ons mense motiveer nie, as ons nie bid dat die Heilige Gees ons insig en wysheid gee nie, as ons nie saam met hulle die skouer aan die wiel sit nie. Wie gaan die mense bereik? As ons wat kerk van God is laks geraak het. Die Here het hierdie opdrag gegee aan mense wat sê hulle is disippels van die Here, gewone gelowiges. Elke ware wedergebore gelowige het 'n taak teenoor sy medemens, teenoor hulle wat nog nie Christus ken nie. Elke kind van God behoort te besef, God wil ook vir hom of haar gebruik as sy getuie. Gewone gelowiges moet dus geskool word, toegerus word, om uit te gaan om ander te bereik met die verlossingsboodskap van Jesus. Deur die eeue heen het die groot opdrag dieselfde gebly. Matteus 28:19. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dis Jesus. Hoe gaan ons krag kry? Waar gaan ons insig en wysheid kry? Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, Samaria en tot aan die uiterste van die aarde, Jesus gesê in Handelinge 1:8. En dan het hy gesê in Johannes 20:21, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Maar as die mense wat in die kerk sit nie waarlik gered is nie, is die Heilige Gees nie inwonend nie, dan moet hulle op hulle self staat maak. En daarom begin baie mense in val weer af daarvan, hou op. Want bedrieglik bo alle dinge is die hart van die mens. Alles wat ons uit onsself uit doen is beperk.
Kyk maar hoe groot is ons skeisyfer. Till death do us part. O, ek gaan vir haar sorg, dominee, oom Tannie, ek gaan vir haar sorg. Ek gaan hom bystaan tot aan die einde toe, maak nie saak wat nie. 2 jaar later, o, dominee, dinge het verkeerd geloop. Jy moet help. Ek het haar nie meer lief, ek het hom nie meer lief nie. Ek wil skei. Die liefde het dood gegaan, maar die Bybel sê dit kan nie. 1 Korintiërs 13. Jy sien, alles wat ons in eie krag doen, is beperk. Daarom het ons die Heilige Gees ontvang om ons te help. As 'n geliefde van ons op hulle sterfbed lê en 'n laaste wens uitspreek, sal ons alles doen om hom of haar wens uit te voer. Dit was die laaste wens van Jesus. Die laaste opdrag voordat hy opgeneem is in die hemel. Ek wil jou aanspoor, broer, suster, dominee, pastoor, broers en susters, meld aan by die kerk. En jy wat predikers is, leiers van die kerk, jy gaan voor die Here staan eendag. Jy gaan verantwoording doen, omdat jy nie die opdrag uitvoer nie, omdat jy nie die mense geleer het nie. Het is noodsaaklik dat elke gelowige wat Jesus iets het, liefhet moet besef. Ek moet in gehoorsaamheid aan sy opdrag 'n getuie wees om verlore mense, 'n verlore wêreld te bereik, om die oes in te samel, om sy koningskap te bevestig. Ek wil afsluit vir jou sê dat hierdie opdrag is 'n uitdrukking van wat daar omgaan in die hart van God, wat nie wil hê dat sommige verlore moet gaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom, volgens 2 Petrus 3 vers 9. As jy waarlik gered is, as jy 'n passie het vir siele, as jy gevul is met die Heilige Gees, is dit onmoontlik om stil te bly oor Jesus, want dis die plan van God. Met dankbaarheid sal dit jou dring om daartoe. Dis die roeping van elke gelowige, want ander moet die boodskap hoor, hierdie verlossingsboodskap, en God wil en kan vir jou en vir my gewone gelowiges gebruik, en dit is onmoontlik om stil te bly oor Jesus, as jy waarlik gered is. Dis die opdrag, dis onmoontlik, dis die plan, dis die dankbaarheid, dis die roeping. Ander moet dit hoor, ons as gewone gelowiges moet gaan vertel. Mag die Here u inspireer. Gaan lees jou Bybel, Johannes 1:42, oor Andreas wat vir Jesus ontmoet het, maar hy kon nie eenvoudig nie stil bly nie. Hy het gehardloop na sy broer Petrus toe. Hy het gesê, ons het die Messias gevind. As jy al die Messias gevind het, het jy al ander begin vertel van hom. So kan ek baie ander dele aanhaal, maar genoeg gesê vir eers. Vriende, Petrus en Johannes kon nie stil bly nie. Hulle het vir die Joodse raad gesê, of dit reg is voor God, om julle meer gehoorsaam te wees as God, moet julle self beslis, want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien of gehoor het nie, Handelinge 4:19 en 20. Mag God jou inspireer deur sy Gees. Mag hy jou deurdra. Mag hy jou help. Mag jy nooit met leë hande daarbo by die Here aankom nie. God seën julle. Julle broer Theo hierso. Mooi dag.